Wat ook al dat Afrikaans is, is 'n kans vir saam praat, saam luister en saam staan. Kans vir opbou, sonder ophou. Kans vir skep, vreesloos en skaamteloos. Kans om elkeen se tree in een reuse sprong te verander. Ek gryp die kans aan om saam met Afrikaans die toekoms tegemoet te gaan. Wat van jou? Afrikaans vier in 2025 haar eeufees as amptelike taal. Kom party saam.